Duizepoot, hondepoot, poot vir 'n poot. Dit kan ek vir jou sê, ek en my vrou se pote het al duisende keer langs mekaar gelê. Dit maak mos nie van my 'n duisendpoot, maar bloot my vrou se vernoot met spesiale voorregte. Ons het al baie, baie diere, baie, baie plante se habitat afgevat vir geld in die bank. Ons het al baie, baie diere, baie, baie plante se habitat afgevat vir geld in die broeksak en jou nageslag. Mr. Multiple Poot se stinkreuk is om sy predator te verneem. Hy wil mos nie gaan vir die kospotte, dis dan 'n noodlottige storie. Die stinkge vir die poot gee daarom nie vir die mens die toetspoot. So of hy nou loop of hom opkrul, is niks nodig om vir hom te gril. Skepper het wel baie van hulle vir die natuur gemaak, maar hy kom in jou huis vir 'n goeie saak. Al is pootjies soms in die pad, of in jou pad, op 'n tyd sal hy weer pad vat. Al het 'n skepsel baie pote of groot voete, dit bly nuttige goede en Skepper het dit gemaak met goeie smaak. Mens kan maar jou mond op 'n plooi trek as een by jou huis intrek. Hou net rekening dat dit vir hulle iets beteken. Weet net, ons het al baie diere se habitat afgevat en afgeransel, dus van die kort en die lang, net verbonde in die bank. Weet net, ons het al baie diere se habitat afgevat en afgeransel, dus van die kort en die lang, net verbonde in die bank. Weet net, ons het al baie diere se habitat afgevat en afgeransel, dus dan die kort en die lang, net verbonde in die bank. Weet net, ons het al baie diere se habitat afgevat en afgeransel, dus dan die kort en die lang, net verbonde.